die deel van die fisiese patroue en ek bly om almal hier te sien. Dit wat vanoggend op my hart is 'n tydjie broei dit, of nie dit nie, die onderwerp van die wil van die Here en hoe ons die wil van die Here soek en hoe ons in die wil van die Here loop en sy seën ervaar. And I've been praying about that and saying, Lord, what must we do to experience your presence more, to experience your I don't want to say grace more because the grace of the Lord is always with us, but just to know that we walk in His will and His ways and is used by Him. Nou julle almal sal seker met my, ek klink ek snaaks, behalwe Staffie, klink ek anders as snaaks, want ek hoor myself in my oor. So dit ek's bietjie geblok weer. Kom seker daai uit. So ek is seker van ons almal, we want to glorify God. En dit is julle, wat ek ook wil sê is, please give your input. You will now see that this is a bit of a controversial topic that I'm heading to. Ek het die Here, so die afgelope 4 weke bid ek al hieroor en dink ek al hieroor en lees ek al hieroor en wonder hieroor en so aan. En ek voel dit is iets wat die Here met ons wil praat oor. Gee julle inputs. Let me know if you differ, if you agree, or if there's something that you want to add. Ons almal ken die woord van die Here, ons het almal, as die Here in ons harte is, mag ons oor die dinge van die Here praat. So ek gaan julle nou so lead, en julle almal gaan ja sê, en dan op die ouend gaan ek vir julle die kieker gee, en dan kan julle nie nee sê nie. So as julle met my is, so ek gaan so stadig verseker. So ek seker vir ons almal vir die Here verheerlik. We want to glorify God. We want to hear His voice. We want to walk in His will. We want to be used by Him. En terwyl ek hieroor gedink het, ek gedink, wat sal gebeur as ons die woord van die Here vat en dit lees en dit letterlik toepas? We take the word of God as it's written, because a lot of people say, yes, it's written and you must interpret it and you must take it in context that it's written from, 4,000 years ago up until 2,000 years ago, and some of the things is not applicable anymore, and you must look at the context and klomp goedertjies. And why I was thinking of this is I've been reading a bit about men of God. En hierdie een ou spesifiek het die woord van die Here gevat en hy het dit bestudeer en gesê hy gaan niks doen sonder dat die wil van die woord van die Here dit nie vir hom sê nie. Hy het uit sy eie uit byvoorbeeld gekom tot 'n believers baptism. Hy het groot geword in die Lutheran kerk en hy het self deur die woord te bestudeer besluit en tot die gevolgtrekking gekom dat 'n mens moet gedoop word nadat jy glo. Iets wat baie controversial was in daai tyd wat hy ook geskrap het is pew rentals. So julle wat hier voor sit sou nou vandag die meeste betaal het en julle wat daar agter gesit het die minste betaal. And that's how it worked. En ek kan nie so baie betaal nie. And bear in mind that the pew rentals was used to pay the pastors or the ministers or whatever. So hierdie dude het gegaan en hy het gesê, I'm abandoning it, ek gaan dit skrap, want die ouens wat hier voor sit, koop vir hulle self die eer. Sandra, Theo en Marcus daar agter, kyk hier voor en kyk, yes, maar kyk pas dit Henny en Sandra en die vissers, hulle het baie geld betaal and so they taken from God the honor. So he scrapped that. And he said that the Lord will provide. And so I was thinking about, and you can make the first controversial statement, and disagree with me, but that's my personal opinion. We as a fellowship has been under a severe attack by the wicked one.
I can in my own life say, oh, I've experienced it, I've noticed it, I've heard of it. And I also see that and experience that there's a, hoe sal ek dit sê, 'n bietjie van 'n excuse, 'n dip. Dankie, dis die woord wat ek soek. 'n Klein bietjie van 'n dip. And it shouldn't be like that. Obviously, the Lord is with us and His Holy Spirit is with us. But maybe we are not doing the things that like He would like us to do it. Maybe we are not tuned into Him. Maybe we aren't reading the Word. Maybe we aren't following the Word. Solomon, following up after David, the Lord said to him that if you keep the statutes and the commandments and the covenants like your father did, there will not depart from your line a king. Almal sal daar wees. Dis al wat jy moet doen, jy moet soos David lewe en die gebooie gehoorsaam, keep my statutes and my commandments. En ons weet Salomo, as ek nou vir julle vra, wat het Salomo gedoen, gaan van die kleinste kind tot die oudste mens sê, hy het gebid vir wysheid om die volk van die Here te lei. En die Here het vir hom gesê, baie goed, en daar is dit, maar hier is rykdom, hier is 'n lang lewe, en hier is vrede met jou vyande. And when you read the book of Kings, you will see in the first part of it that I think Israel did not experience a time of peace like in the time of Solomon, keeping the commandments. So I'm going to park Solomon there, I'm getting back to him. Where's my Bible? Wat is die grappie? Het jy gehoor nie? Huh? Well, yes, leaving him there. Okay. One Corinthians chapter 11. Verse 3. But I would have you know that the head of every man is Christ, and the head of the woman is the man, and the head of Christ is God. Wag, ons kry net 'n ander kleur. Piet, wat's hierdie dingetjie? Wat sê jy? Okay. So dit staan in die Bybel hierdie. Okay, julle almal stem saam met staan in die Bybel. Vers 3 van Korintiërs 11. But I would have you know that the head of every man is Christ, and the head of the woman is the man, and the head of Christ is God. Every man praying or prophesying, having his head covered, dishonors his head. But every woman that prays or prophesies with her head uncovered, dishonors, dishonors her head. For that is even all as one as if she was shaven. Julle almal ken my dogtertjie Anja. En Jana, maar ek wil 'n bietjie fokus op Anja. Die rede hoekom ek hierdie ook verder bring, ek het verskriklike bevestiging gekry die afgelope tyd oor hierdie dinge. Soveel so dat ek in diese gedog het sy swanger. En ja, ek het vir haar gesê op 'n stadium, my liefie, ek sê nou vir jou, as jy swanger is, dan verdwyn ek soos mis voor die son. Sy sê toe net vir my, asseblief tog, laat hierdie kind net presies lyk soos jy, want anderste, as dit nie die geval is, hier gaan almal dink, ons het 'n front voorgehou vir ons, vir die feit dat ons so lank geneem het om kiddies uiteindelik in die lewe te bring. Maar in elk geval, Lies het 'n klomp dinge gehad, sy het vivid dreams gehad, wat sy net altyd gehad het as sy swanger was. So, soveel so, sy onthou, dan sê sy vir my die volgende oggend, ek het 3 drome gehad, Fisiologiese veranderinge, julle vrouens weet wat seer raak en nie seer raak nie as julle swanger is.
'n bietjie van 'n kol op 'n maag, maar die cherry op die koek was, haar hare was verskriklik olierig. Soveel so dat hier so 'n nes gesit het hier op haar kop. Dit het haar, sy was distraught, sy het nie geweet wat om te doen nie. En sy het gesê, ek moet nou by 'n gynae uitkom, want hier moet nou iets gekyk word, want hierdie is die tekens. Dit was nie so nie, dankie tog, sy is nie swanger nie. 'n kol op die maag, nie naar nie, maar sy was ook nie met al die swangerskappe, het gekom en gegaan. So dit was die enigste tikboksie wat daar nou nog getik moet word, is haar naarheid. But anyway, going back to Anya, I'm getting back to Lisa as well, because that's a confirmation of what I'm talking to you about. You must look at Anya. Every night, it's a screaming fight when Lisa touches, or even I, when we touch her hair. As julle aan haar hare vat, is daai kind verby ontsteld. En nadat mamma haar haartjies mooi gemaak het, hardloop sy na die spieël toe, en sy staan so, en aan die kant so, en sy kyk vir hom so, en sy kyk vir hom so, en sy kyk vir hom so, en dan kom sy na my toe, dan sê sy vir my, papa mooi, en dan moet ek nou sê, pragtig, en hierdie kindjie is in haar element oor hare. And when you change a top, when you take off a top, one of her tops, en dit raak aan haar poniesterte, dan moet papa of mamma die weer die goetertjies vastrek, want dit raak mos net so klein bietjie losser, dit moet styf vassit. So dit moet mooi, perfek wees. En ek het sê toe net so een oggend vir Lise, ek sê vir haar, yesterday, hierdie dogtertjie van my gee vir my 'n openbaring. Deur wat sy met haar hare doen. En net na dit kom Lise met haar olierige bol op haar hare. Nou, ek vra vir julle, hier sit 'n hairdresser. Sou dit enigstens moontlik gewees het om 'n lewe te maak uit dit uit, as dit nie iets is wat belangrik is vir vrouens nie. Vir mans ook, maar to a lesser extent, ons sit 'n hoedjie op, of ons worry nie daaroor nie, of ons skeer ons hare af soos Piet, of wat ook al. Maar 'n vrou, kom ons reverse dit net gou so 'n bietjie. Hoe voel julle die oggend? En ek sal dit deurtrek na 'n man toe ook. Baie mense, Lise sê dit vir my, ja, maar jy worry ook oor die hare en in elk geval. As jy die oggend 'n bad hair day het, jou hele dag is net nie lekker nie. As jy oor en oor moes gegaan het en om een of ander rede, vrouens, julle gaan seker 'n bietjie meer weet as ek, maar party daar dan val jou hare vinnig soos wat dit moet val en ander kere niemand sien dit hier, maar jy weet dit is nie soos wat dit moet wees nie. Hoeveel geld spandeer julle nie op julle hare nie? Ek het nadat ek en Lise getroud is ek soos in, wat de ons? En dan kom sy by die huis en dan sê sy vir my, nou behoed jou siel, dankie tog baie keer het ek hom gesien, dat sy 'n afspraak het, want as sy teruggekom het van die haarkapper af, sou ek eers geweet het, daar's 'n verskil nie. En dan sê sy vir my, dit is wat sy gespandeer het, en verstaan, dit is, Ja, sy het al. Want ek is nooit genoeg tevrede dat dit kort genoeg is nie. Dan sê ek vir haar, is dit nou regtig vir geknip? Dan sê sy, ja, jy moet sien hoe baie Janine afgeknip. Anyway, so Lisa is up in Joburg en sy hare is 'n mes. Sy koop een of ander German caffeine, whatever, shampoo. En die besigheid dit het gegaan. Dis nou reg. Maar wat ek wil sê is, uit dit het ek net gesien hoeveel ons gee aan ons voorkoms, hoeveel ons spandeer aan ons voorkoms. Coming back to the spear rental system. We're giving honor to certain parts in our body. And it says in 1 Corinthians 12, it says, if you turn there in verse 12, 1 Corinthians 12, verse 23, and those members of the body which we think to be less honorable, upon these we bestow more abundant honor. And our uncomely parts have more abundant comeliness. So ons maak groter, ons gee groter, spandeer meer tyd aan die dele van ons liggaam wat ons voel, meer eer moet kry. En obviously, by illustration wat ek net gedoen het, sien ons het
dat dit in die vrouens se geval 'n lare is. Dit is die gedeelte. Ek onthou nou dat ek van Niska sien, so tydjie terug het sy 'n getuienis gepost van toe sy siek was. En net kort daarna of net kort voor dit het sy gepost van sy het in daai week gegaan en gaan pryke shop. En hoeveel? 2 of 3? 2. Nou moet by die ja. So en net waar ek nou uit gelees het, hoe sê hulle ek weet in Deuteronomium skryf hulle ook dat 'n vrou se hare geskeer moet word as sy iets verkeerd gedoen het. En as ons terugdink aan die Joodse tyd in die Tweede Wêreldoorlog, het die Duitsers deur die bank die mense se hare afgeskeer. En as jy na daai World War II movies kyk, daai vrouens het gehuil oor hulle hare wat afgeskeer is en geknip is en dis 'n vrou se trots daai. En daar het Aniska dit ook gewys. Sy het gegaan en sy het gaan pryke kry om te vervang hare wat gaan uitval as gevolg van die chemo of die behandeling of wat ook al dit mag wees. Ek gaan dit nog staaf ook uit die Bybel uit hoor. Ek sterf nie net hierdie uit my dogtertjie hier se voorbeeld en so aan. Nou ek wil net weer hierdie lees, but every woman that prays or prophesies with her head uncovered dishonors her head. For that is even all one as if she were shaven. So ons het nou hier, die man is die vrou, die hoof van die vrou is die man, die hoof van die man is Christus, en die hoof van Christus is God, maar ons is almal in Christus voor God. Dit staan, ek gaan nou vir julle lees waar dit sê. Nevertheless, neither is the man without a woman, neither the woman without a man in the Lord. So ons is almal nog staan in die Here. Nou ek weet nie van julle nie, toe ek 5 of 6 jaar of 4 of 5 jaar terug in hierdie gemeente betrokke geraak het, of voordat ek hier betrokke geraak het, Wieke en Igna was hier en Wieke hulle, of Igna sê vir my op 'n stadium, dis 'n baie konservatiewe gemeentetjie hierdie, die vrouens dra nog goedertjies op hulle koppe, en ek sê, wat de God. Hoe doen jy dit? Jy moet nie dit doen nie. Waar staan dit in die Bybel? Ek het nie eens geweet daarvan dit staan in die Bybel nie. In elk geval, ek wil vir julle vanoggend in alle eerlikheid sê, vandat ek betrokke geraak het, en dit is nie my betrokkenheid nie, maar het dit afgeneem. Daar was 'n klomp mense in ons gemeente wat die vroutjies head coverings opgehad het, en dit het verdwyn. My ervaring in daai tyd was dat daar baie meer gebede en profesieë was en gebruik deur die Heilige Gees in ons gemeente in daai tyd. Toe dit gedoen is soos wat daar in die woord van die Here staan. Ek wil vir julle nou is die vraag, my vroutjie insluitend, maar hoekom moet ek dit op hê? Wat is die rede daarvoor? Nou, nommer 1, ek kan nou antwoord uit wat dit hierso uit staan. Dit staan so in die Bybel. Dit staan, Paulus skryf hierso en sê, as 'n vrou dit doen, is dit dishonors her head. Okay? Maar natuurlik hier verder af in die verse staan in vers 16 sê hy daar, but if any man seem to be contentious, we have no such custom, neither the churches of God. So almal spring nou ewe skielik vinnig op daai versie. As hierdie 'n contentious issue is, pull back, moenie worry nie, ons wil net nie contentiousness in ons kerk hê nie. Of in ons fellowship of in ons gemeenskap nie, want ons het nie dit nie. En miskien is dit nou waar ek aansluit by Salomo. Daai wyse man, die koningin van Sheba kom, en sy sê vir hom, en al die ander konings kom en sê, ons het nog nooit sulke wisdom gesien nie. We've never seen riches like this. We've never seen anything as beautiful as was in your kingdom. En toe wat gebeur? Kom ons lees dit gou vir julle. Ek sê julle hoef nie so intoe te gaan nie. In Konings 11. But King Solomon loved many strange women, together with the daughter of Pharaoh, women of the Moabites, Ammonites, Edomites, Zidonians, and Hittites. Of the nations concerning which the Lord said unto the children of Israel, ye shall not go into them,
neither shall they come in unto you, for surely they will turn away your heart after their gods. Solomon clave unto these in love, and he had 700 wives, princesses and 300 concubines, and his wives turned away his heart. For it came to pass when Solomon was old, that his wives turned away his heart after other gods, and his heart was not perfect with the Lord his God, as was the heart of David his father. Yes, toe ek dit nou die dag lees, dink ek hierdie wyse man, die wysste man wat nog ooit gelewe het. Almal praat van hy het die wysheid van Salomo as hulle praat van iemand. En hier kom hierdie man nadat God 2 keer aan hom verskyn het. Wat God 2 keer vir hom dieselfde ding gesê het. As jy my statutes onderhou, dan sal dit goed gaan met jou en jy sal. En toe wat gebeur? Sy baie vrouens, plant seker maar saadjies en op die einde van die dag beweeg hy weg. Stadig, of kom ons noem dit, en ek sal nie sê, en ek dink julle sal met my saamstem, dit was nie eendag het hy opgestaan en die Here het gedien en die volgende dag het hy gegaan op hierdie heuwel in Jerusalem en 'n altaar gaan bou nie. Dit was stadig maar seker wat hy toegelaat het vir hierdie klein dingetjies om in te kom. Ja, dit is seker nie so bad as jy incense brand tot daai afgod nie. Moet net nie bid tot hom nie. Dan die volgende stapie is, okay, julle kan hom met die beeltjie daar sit en 'n kersie aansteek, maar moenie bid tot hom nie. So nou is al incense en 'n kersie en 'n beeltjie. En so stadig maar seker voordat hy hom kom kry, bou hy 'n altaar op Jerusalem, op een van die heuwels in Jerusalem waar daar geoffer word. So I'm adding back to the contentious part that we just referred to in Corinthians. Maar mans, ek het vir julle 'n brokkie nuus hier, want julle almal, insluitend in myself, het gedink, hierdie gaan nou vanoggend oor die vrouens. Dit gaan oor die vrouens in 'n mate. Maar aan die einde van die dag kom dit terug na die man toe. The heart of man is desperately wicked. In vers, nou moet ek dit kry, wag net gou. Vers 7 van 1 Korintiërs 11. For a man indeed ought not to cover his head, for as much he is the image and glory of God. Man is the glory of God. Okay, so dis hoekom hulle sê ons nie ons koppe moet cover nie. But the woman is the glory of man. Okay, julle almal nog op baie bladsy? Vers 15. So man is the glory of God. Woman is the glory of man. What is the glory of woman? Here is the glory of woman. Nou gaan ek gou ek is nie baie wiskundige ou nie, maar uit my opvoeding uit is maar 'n bietjie vergelykings wat mens in die ou tyd as so, wat is dit algebra wat jy gedoen het, x plus y equals z, en dan haal jy so 'n common denominator uit en jy krap die besigheid dood en dan kom jy op 'n antwoord wat sê A is gelyk aan B. Daai tipe show. Kan jy onthou? So kom ons gaan gou hierhou. Woman is the glory of man. The hair of a woman is her glory. Nou het ons nie in albei gevalle 'n common denominator in hierdie geval van 'n woman nie. Wat beteken the glory of the hair of the woman brings actually glory to the man. Verskil van my asseblief. Dit is wat ek
hier wil bespreek met julle. So, of man, it represents the glory of man. Yes. Yes. So, glorifying God. Want, net, ek was die week in 'n begrafnis, by 'n begrafnis, in 'n begrafnis, by 'n begrafnis. En ek het na die tyd ons al terugry, toe sê ek vir Lise, was vir my lekker, ek was trots op jou vandag, jy het mooi gelyk. Want Lise is my trots. En so is elke vrou tog haar man se trots. Ons is tog lief vir ons vrouens, ons wil hê hulle moet mooi lyk, en ons is trots op hulle. Ons hou daarvan om iewers saam met hulle, wel ek hoop so, trots om hulle bietjie af te show, as ek dit so kan stel. Nou, ek kan nou seker 'n bietjie vra vir mense hier in die kerk. Ek het vir Lise gevra, sy het my nie geantwoord nie. Hoe sal jy hoe voel jy as jy 'n head covering op het? Ek dink jy voel jy is skaam nie, maar jy voel bietjie ongemaklik. Ek praat nou asseblief. As daar iemand is wat vir my verskillend sê nee, is fine, dan sê dit, maar ek sal net dink, miskien as jy nou 'n lappie of 'n doekie of 'n ding op jou kop het, dan voel jy humble. Dankie Tannie Die. Dis wat Tannie nog sê, Tannie se nota sê, the power of under the power of a husband. My hoekie op. Yes. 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 Nou hierdie kom ons maak dit maar net as ons dit nou so hierso maak. Ek het iewers 'n voorhuwelikse kursus gehad het ek gehad man en vrou en God. En soos wat hierdie twee nader beweeg aan God, kan julle sien dat by implikasie beweeg hierdie twee nader aan mekaar. As hulle daar is die man en die vrou baie nader aan mekaar as wat hulle in die onderkant van die basis van die piramide was. So wat ek daardie net wil probeer sê is dat hulle saam, dit is hoe God het, as mens nou hierna kyk, uiteengesit het. Nie weer eens om Erik het nou gesê, nou raak jy controversial. Want ons as mans is baie vinnig om te sê, luister, hoor jy's onder my en jy moet vir my luister en al daai stories en doen wat ek sê. Maar dis nie soos wat die woord van God het wil hê nie. Hy het net dinge in orde gesit. As ons kyk na die woord, ons mans wat so vinnig boast in goeters. Hoeveel accounts is daar in die Bybel van vrouens wat kinders van God was, wat opgemors het? Ek dink vanoggend daaraan. Ek sies? Baie min. Wel, ek ken nie een, ek het nie van een nie, maar asseblief, gooi. Wie? Daar so is Eve. Jacob's, Abrams, laughing. Maar my vraag is, wat ek daar wil vra, behalwe vir Eve, Sarah did not, to the extent that the blessing of the Lord was taken away from her. As ons nou vat Salomo wat hy gedoen het, en selfs van die ander Samson en sy proudheid, toe hy besluit het om vir Delilah te sê oor sy hare. So daar's min vrouens, want in my oë is vrouens oor die algemeen 'n bietjie meer nederig as mans.
So nou kom die vrou so wat Tannie B gesê het, en sy wys haar submission aan haar man, maar dan is die volgende ding wat belangrik is, die man moet natuurlik sy submission wys aan Christus en aan God, sodat ons daai blessing kan ervaar en ontvang. Yes, asseblief Tannie. Yes. We know that angels are ministering beings. Ministering beings is mos dienende geeste of bedienende geeste, wat is dit in Afrikaans? Maar hulle is daar om ons te bedien. En as ons aansluit by Tannie Beverly, kom ons sê ons is nou hier in hierdie samekoms hier met engele wat hier is, om onderskeid te kan tref tussen man en vrou, neem ek aan, of om te kan sien wie is in die orde van God, wat God gesit het. Stap hulle hier rond. Om dan te sien, ja, daai ene, so, ek wil sê, kom ons bedien daar. Ek weet nou nie of ek het myself reg uitdruk nie. Kom ons, my vraag is maar net weer eens, as ek nou kan teruggaan, na die lees van die woord van die Here, en die doen van die woord van die Here. Wanneer het die disconnect gekom? En as ons regtig vir haar sê, ons is kinders van die Here, dan sal ons tog 'n begeerte hê om daai woord te lees en te doen presies soos wat dit staan. Ek is baie keer op my hart voel as ek wens die Here kan net vir my sê ABC net so pragtig swart op wit, daar is dit, doen dit so en daar is jou resepie vir sukses. En dan kan ek help om te dink en net weer terug te kom en te sê, maar hierso is A, B en C. Lees dit net en doen dit. Soos wat hierdie man dit gedoen het waarvan ek vroeër vandag gepraat het. Ek het Herman het vir ons 'n tydjie, ek kan nie onthou as op die Brothers in Arms groepie, ek sluit af daarmee. Brothers in Arms groepie of op die fellowship groepie, so 'n screenshot ding gegee van 'n DVD, The Insanity of God. En dit het gelyk asof dit 30 Augustus gaan trailer, maar dit gaan nie trailer nie, en ek het toe sommer die DVD gaan koop en ek het gaan kyk, en dit gaan oor persecution. En as ek kyk na hierdie mense wat in persecution, die ou wat die storie doen is Nick Ripklin, dink ek. En hy het aan die einde van die dag gegaan en hy het gesê, maar hy gaan na die dele toe waar daar die meeste persecution is, want hy wil leer hoe daai mense staan in tye van trials and tribulations and persecution. En een van hierdie ouens by wie hy uitgekom het, is 'n Russiese man, wat in die village waar hy gebly het, as gevolg van die kommunisme, of die social, dis mos kommunisme, ja, is al die pastore, die pastors, die ouens wat opleiding in die woord gehad het, is weggevat, en hulle is in tronke gegooi. So het sy familietjie maar aangekarring sonder die woord van die Here, en hy het op 'n dag, toe sê hy vir sy vrou, moet nou nie skrikkie, wees versigtig, bedaar net, gaan ek met jou ietsie praat, maar as dit okay is met jou, gaan ek net elke dag net 'n stukkie van die Bybel lees, vir die kinders, ek kan nie so lekker lees nie, maar ons lees dit net, en toe sê die vrou vir hom, prys die Here, ek bid seker al 4 jaar vir jou, dat jy die hoof van die huishouding se posisie inneem. In elk geval, hy doen dit toe, hulle sê, Haken stekerig, en val maar hier, en hy ken self van die stories nie, hy lees nie lekker nie, en daar's nie explanation nie, maar so hoor die bure van hierdie storie. En hulle kom en hy sê, wow, ek is nie 'n pastor nie, ek lees maar net die Bybel, en ons praat so 'n bietjie daaroor, en dan bid ons, en miskien so vir die Gees ons lei sing ons. Nee, dis al wat ons wil hê. Een aand, toe daar 75 mense in sy huis bymekaar is, toe kom die KGB daarin. En hulle vat hom tronk toe, en hulle martel hom, en gaan mal. Hy is vir 17 jaar lank in die tronk. En al wat hy gedoen het, elke keer as hy 'n stukkie papier gehad het met 'n potloodjie, dan het hy skrif gevat en dit neergeskryf,
en het in sy tronksel, as gevolg van die dampness is dit baie nat, het hy dit so hoog as moontlik opgesit. Nie om dit weg te steek nie, maar om 'n spiritual, scriptural offering aan God te bring. Alles wat hy kon onthou, het hy so klein as moontlik opgeskryf, die woord van die Here. En ek het gedink aan hierdie ding, en Nick sê dieselfde ding by implikasie. Hierdie is nie 'n ou wat opgelei is in die woord van die Here nie. Hierdie is nie 'n ou wat deur teologiese sessies en goed gegaan het nie. Maar wat hy wel gedoen het, is hy die woord van die Here gelees, dit ingedrink en in sy hart gehou, en daarvolgens gelewe. En as jy kyk na daai hele DVD, ek het dit vir Pieter gegee, en julle is vry, ek sal vir julle almal gee om te kyk. Die ouens bly net by die woord van God. Gaan afsluit, jammer, ek sluit nou weer af. Die Chinese daarin praat ook. Die ou vra vir hulle, maar hoe doen julle dit? En ek wil nou die hele storie weggee nie, maar hy sê, hierdie marteling waardeur julle gaan, dis Hollywood movie stuff. Hoekom praat julle nie, hoekom skryf julle nie boeke nie, hoekom doen julle nie iets omtrent dit nie? Hoe vat die ou om te sê, kom saam met my. Vra vir hom, het jy kinders? Hy sê, ja. Ek het 3 kinders, of ek het 3 gehad, ek het net 2 oor. Hy sê, kom ons stap gaan na hierdie venster toe, east facing window. En hy sê vir hom, die son kom elke oggend in die ooste op, nee. Hy sê, ja. Hy sê vir hom, hoeveel keer het jy al jou kinders gevat in die oggende om na die sonopkoms te gaan kyk? Sê vir hom, nee, nooit nie, hoekom moet ek dit doen? Dit gebeur elke oggend. Toe sê daai Chinese ou vir hom, maar dis dieselfde met ons persecution. Dit gebeur elke dag. So hoekom moet ons vir iemand vertel daarvan? Dis hoe ons lewe. Maar daai mense het 'n begeerte vir die woord van God, en hulle lewensfilosofie is dat hulle kan of side met die oppressors, die ouens wat hulle vervolg, of met die Here. En as hulle die Here volg, moet hulle die Here elke dag deel met een persoon. As hulle die dag net stil bly, dan is hulle besig om hulle self te vereenselwig met die oppressors. En dis presies wat die duiwel wil doen. As ons weer teruggaan, stadig maar seker. Hy sê nie vir jou, Sharon, deny me today nie. Hy sê net, just keep quiet. Al wat ek vandag wil hê, just keep quiet. Don't say anything about the Lord. En so gaan dit stadig maar seker, stappie vir stappies, kruip hy in. So ons teruggaan na Eva toe, Pieter het 'n tydjie terug vertel. Ek dink die slang het dadelik gekom en gesê, vat 'n hap van hierdie vrug nie. Hy het eers gesê, kyk hoe mooi lyk dit. Stadig maar seker, toe dit in sy hand gehad. Sy het dit in haar hand gehad. So, die woord van die Here te bestudeer vir wat dit is dit waar ons die toerusting, wapenrusting, ek verstaan Pieter het verlede gepraat oor die wapenrusting van God, maar kry ons die spiritual blessings wat die Here vir ons in stoor het. Voel vry asseblief om met my te praat hieroor, of om my te kritiseer, of om te sê, gaan lees dit, of gaan lees dat, of hierdie is my opinie. Want dit is 'n controversial ding waarmee ek vandag gepraat het, maar dit voel vir my, dit is iets wat die Here op ons hart, vir my uitgewys het, want ek het vir hom gevra, wat gaan aan in ons fellowship? Wat gaan aan? En ek plaas dit nie vir een oomblik vir die skoene van die vrouens nie. Asseblief moet dit nie daardeur trek nie. Ons almal het introspeksie om te doen. Ek het 'n tydjie terug gepraat oor meekness en humbleness. En ek dink as ons die pad van die Here volg, dan stap ons in meekness en humbleness. Amen. Here God, ons prys U naam vir U goedheid, vir U guns, vir U genade, vir U liefde, Here. Here, ons wat dit nie werd is nie, Here, ons wat gemaak is 'n klein bietjie minder as die engele. Maar Here, soos wat ons ook vanmiddag gehoor het, is die engele daar om ons te bedien en ons prys U groot naam. Here God, U het nie U kinders, U seun gestuur om vir die engele te sterf aan die kruis nie. Maar U het U seun gestuur om vir ons te sterf. Here, want daar het 1/3 van die engele saam met die duiwel uit die hemel uitgeval. Wat ek wil sê amper U afgeskryf het, Here. Maar Here, na die sondeval het U nog steeds genade teenoor ons betoon, Here. Ons is die kroon van die skepping en die appel van die oog. En ons prys U naam daarvoor, Here. Here, ek bid dat U vir ons sal help, dat ons U woord met erns sal bestudeer. Here, soos wat daar vir koning Salomo gesê is, keep the statutes and commandments and do them, and you will be blessed.
Here, daai bevel is vir ons vandag net so van toepassing soos wat ons hier sit, Here. Here, U het vir ons die woord gegee om vir ons te lei. Daar staan in die woord dat U woord is vir ons 'n lig op ons voete. Dit wys vir ons die pad om te stap, Here. Here, praat met ons harte. Wys vir ons U hartsbegeerte, Here. Want in hierdie oggend, Here, het ons almal eers hartig saamgestem dat ons, Lord, we want to glorify You. We want to know You. We want to hear from You. We want to walk in Your will and Your ways. And we want to experience the blessings from Your hand. All blessings, spiritual blessings included, Lord. And Lord, You gave the body of Christ so that we that is left behind, Lord, that we can come together and that we can edify each other, that we can teach each other, that we can build up each other. For Lord, we are in a desperately wicked world. Here, ons het mekaar se ondersteuning en opbouing nodig. En ek bid dat elkeen van ons, Here, by U voete sal val, om ons porsie te ontvang. Here, en dat ons dit met mekaar sal deel, om mekaar op te bou in hierdie tye van nood, Here. Here, ons verheerlik U naam in die oggend en ons prys U vir U goedheid, en ons sê vir U dankie vir U liefde, Here, wat altyd daar is. Seën ons in hierdie dag verder, Here, in Jesus se naam. Amen.